Toe kom die kar daar aan. Ons begin toe foto's vat by die kar en by my kar speel die musiek. Sy ry toe begin dans. En met die praat ek met die owner van die kar, wanneer Rasta het saam die meneer daar aangekom. Hoor ek net Zeraido begin skel. Nou vra ek vir Zeraido, maar wat gaan aan nou op so aangaan? Toe sê Zeraido vir my, maar nie is die ei wat so onbeskof is, wat al van Woensdag af al aanmerkings maak na hom toe. En toe gaan ek tot by die ei toe sê kom hou nou op waarmee sy besig is, want nou verstaan ek hoekom Zeraido so aangaan. Toe sê hy vir my, ja, of is ons soos julle vroumense wees? En Ja het 'n man gemaak en 'n vrou gemaak. En die moffies sal almal hel toe gaan. Hulle hoort in die hemel nie. Toe sê ek vir hom dat as jy so 'n Ja persoon is, dan kos dit vir Ja om te judge en nie vir jou om te judge nie. Hy het skielik toe beklei hulle. En ek skryf vir my vriende, kom keer hier, hulle help vir Zeraido. En Zeraido raak toe net dom op sy voete en dis toe die moment toe hy vir Zeraido in die rug gesteek en maar ons het nie 'n mes gesien nie of whatever nie. En Zeraido lê op die grond. Toe het die Rasta nou vir hom in sy gesig geskop. Net toe hy op die kop wou trap, toe trek 'n ander uncle mos nou vir hom weg nou. Toe wil Zeraido mos nou toe weer gaan, maar toe trek ek vir hom dat sy toppie skeer. Toe sien my vriendin Zelda mos nou maar hy het 'n gat in sy hempie en toe ek die hempie oplig, sy sien net wit. Daar was nie eens bloedie. Sy sien net die lang strip af en dan die dotjies bloed wat probeer uitkom, maar het bloei mos nou obviously binne toe.